Môre almal, dis Kobus Kreer. Dis die 2 Mei 2025. Ek sit vanoggend net in stilte en die Heilige Gees druk hierdie volgende woorde op my hart. As die boere dan so kon saam staan in hierdie droogte en ek hulle gebede beantwoord en die hele situasie van droogte omdraai na oorvloed, na soveel reën wat daar eintlik te veel is, hoeveel te meer wanneer hulle saam staan in gebed en bid vir Suid-Afrika, sal ek nie hulle gebed verhoor nie. En ek weet daar's baie mense wat intree. Ek weet ook dat die boere wat in die natuur is en wat naby aan die natuur is, baie naby aan God lewe. Maar die woord sê vir ons in Matteus 18 vers 19 en 20, waar twee of meer bymekaar kom, is God in ons midde. En dit wat ons hom vra, dit sal hy vir ons gee. Die skrif sê dat eenheid is soos die olie wat oor haar Aaron se baard loop. Ons moet in eenheid kom, ons moet uitroep, net soos wat ons uitgeroep het in hierdie tyd, dat God hierdie droogte van ons af sou wegvat. Net so moet ons begin saam staan, bymekaar kom, in eenheid uitroep na God en vir hom vra om hierdie situasie in Suid-Afrika om te draai. En net soos wat God ons gebede verhoor het in die droogte, net so sal God ons gebede verhoor en hierdie situasie in Suid-Afrika omdraai in oorwinning vir ons. Ek kom doen 'n beroep op elke een van julle daar buite. Kom ons begin reël. Al is dit klein. Kry mense bymekaar. Kom ons begin oral gebedsgroepe stig en ons begin bid. En spesifiek hierdie beroep is vir die boere. Kom ons kom in eenheid. Kom ons kom in eenheid vir Jesus Christus en ons kom draai hierdie hele situasie in hierdie land om. Want hierdie is 'n geestelike oorlog. Dit wat gespreek word, dit wat gedoen word, moet in die gees gebreek word, want net soos in die hemel, net so ook op die aarde. Die oomblik wanneer dit gebreek word in die gees, gaan dit manifesteer hier op aarde vir ons in oorwinning. Baie seën en baie sterkte.